Die oeverbergstreek van die Weskaap bestaan uit rollende heuwels wat in die lente pronk met prachtige geel canola velde. Dit is hier waar die pad bij die vissersdorp Aniston eindig en jy verras word met die verrukkelijke positie van die Aniston Hotel en Spa. Aniston restaurant en kroeg bied smakelijke seekosdisse en kan vir groepe tot 120 gasten bedien tydens 'n konferentie, troue of ander geselligheid. Die ruime leekse kamers is stylvol afgerond met seemotiewe. Die lieflike vars reuk van die see en die sagte gedruis van die branders maak hierdie kamers 'n heerlike bederfervaring. By die bekroonde Ginkgo Spa kan jy verseker wees van behandelings wat jou verfris laat. Besoek die Aniston Spa Hotel vir die ontspanning en onvergetelike ervaring by die see. Vind meer uit by anistonhotel.com.